Jesus soek jou hart nog altyd. Dis wat hy van jou en my wil hê, ons hart. Niks anders nie, niks meer nie. Hy soek jou hart. Mens kan baie praat oor die hart. Ons kyk 'n bietjie na die gebeure in aanloop tot Goeie Vrydag, waar Jesus aan die kruis sterf. Gister was Palmsondag. Palmsondag staan bekend as daai dag wat Jesus in Jerusalem ingery het op 'n donkie en die mense palmtakke voor hom geswaai het. En eintlik kom hierdie storie al 150 jaar voordat Jesus in Jerusalem inry. Daar's 'n Joodse opstand. Die Jode kom in opstand en hulle het hierdie ou met die naam van Judas Maccabeus. Hy's 'n held en hy word nog vandag, sy lof word vandag nog besing as 'n groot dapper held tussen die Jode. Judas Maccabeus, sy naam beteken the hammer, die hamer, want dit is letterlik, hierdie ou was 'n geweldenaar, hy was nie bang nie en hy het die wapen opgeneem om destyds die Grieks-Hellenistiese kultuur uit te daag en die gesag en die autoriteite, en hy het ook Jerusalem teruggeneem deur gorilla taktiek te gebruik, oorlog te maak, en hy het Jerusalem terugverower, maar het ook die tempel terugverower. En nadat sy oorwinning gevier is, hulle vier dit vandag nog, maar nadat sy oorwinning gevier is, het mense palmtakke geswaai en hulle het selfs palmtakke gedruk op muntstukke. En nou, 150 jaar later, kom Jesus in Jerusalem ingery. Hulle is nou onder Romeinse verdrukking. Die Romeine heers oor Jerusalem, maar nou soek die Jode weer iemand soos Judas Maccabeus. Hulle verwag so iemand. Jesus kom op 'n donkie ingery. Glad nie 'n Judas Maccabeus nie. 'n Donkie, teken van magteloosheid, kom in vrede. Jesus kom in Jerusalem in. Hy huil oor Jerusalem. Hy huil oor die tempel. En die rede hoekom hy huil, is nie omdat dit vervalle is of esteties iets is nie mooi nie of wat ook al. Hy huil oor mense se harte en die kondisie van mense se harte. Nog niks het verander nie. Vir honderde jare is dit God se worsteling met die mens. Hy soek ons hart. Hy soek ons hart. So Jesus ry in op 'n donkie, die mense swaai weer palmtakke, hulle verwag iemand, en dan gaan Jesus na die tempel toe, en dan daar by die tempel gooi die tafels om, baie dramaties, jag die mense uit die tempel uit, want die tempel het iets geword wat dit nie veronderstel is om te wees nie. Hulle is naby God, met hulle woorde is reg, maar hulle harte is ver van hom af. Dit is vir God 'n hartsaak, weer eens, hy soek ons harte. Jesus probeer nie om die tempeldiens weer in te stel nie, maar op daai punt, toe hy die tafels omgooi en die mense daar uitjaag, maak hy 'n einde aan tempelgodsdiens. Want tempelgodsdiens is nie genoeg nie, God soek ons harte. En dan gaan ons sien Vrydag gaan hang Jesus aan die kruis. Hy sterwe aan die kruis, 'n wrede, wrede dood. Staan op. Hy word die tempel. Hy word die tempel. Hy word die punt van kontak tussen ons en God. Daar's geen ander manier nie. En al wat hy wil hê, is ons harte. Daar's 'n groep wat 'n liedjie sing, All you ever really wanted was my heart. All you ever really wanted was my heart. Dink 'n bietjie hieroor. Kou 'n bietjie oor. Lees saam met my daai gedeeltes hierdie week, hierdie gebeure voor Paasvrydag. Kom ons vra die Here, Here, mag ons harte reg wees voor U. Mag ons harte ontvanklik wees op die regte plek vir U en wat U wil doen. Mooi dag vir jou.